Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Welcome back to another episode of Two Wheel Talks. Grab your popcorn, get some drinks, and enjoy the show. Action. Welcome guys, welcome to Wheel Talks. Literally off-road Two Wheel Talks today. We're joined by myself, the vet, but Jaco, the mechanic, and Red here. Yes, I got my own map. Oh, you do, yeah? Fucking, he's organized. I got my own map. Right, so Red, how you feeling? You A ready? little bit nervous, I won't lie. First time doing any sort of off-roading since I was probably about 12. Yeah. But you know what? We're gonna make the most of it. We're gonna send it, full send or no send, Jacks? Yeah. No, I'm gonna just give it my best and have a lacquer time, honestly. Look, they normally say old habits never die. Yes, So yes, I'm absolutely. Sure. Jaco, prepping on the bike, good? Yes, we checked everything this morning. Checked the oil, coolant, brake fluid. So I just gave Fred a heads up just to go and first lap check everything. Then second lap you can. Well, fortunately we've got the sighting lap. Correct. So I think if there's any issues, it'll probably pop up on the bike at that point. So yeah. There. But yeah, good luck, boy. Thank you very much. See you now. Thank you, Jack. Enjoy. Good man. Bye bye. I'm gonna be very dirty when I come back. So this is before. Yeah. Before photo. How's it? Rob. Oh, yeah, it's fucking rough. We pulled the bark out of the fucking mud. It was like up to here. Can you get my other gloves? Yeah. Do you have a break now? Or? Well, I was thinking because you've been. I was thinking how's the fuel? Because it is a 25 kilometer stretch that you're doing. But lunch. Make another lap. But That could have. she So maybe breathe. If you want. She's riding fucking well, eh? How's that? Handles it like nothing. the tire, man. I almost saw my foot 4 times now. It grabs, the back goes, the front goes. Yeah, But it's lekker. I was behind this toppie the whole time. That was a shit shot. Yeah, that rookie up front got stuck. I didn't get stuck. Ja, but I can get that tire, man. It's like the hose be gone. Full of it. Yeah. Dat was lekker. Can you get it? Ja. We are here at Bronkhorstspruit, round 2 Bronkhorstspruit, of yeah. the 4-4. Jaco from the Vet and Bikes. Armand. Just to explain a bit what's happening here, what's the rules. So the 4-4 Cross Country Championship Series, it's a much slower, fuck, weergawe in Engels, wat is dit? Much slower. Version. A much slower version of GXCCs, a lot of tight and twisty sections and stuff. It's race friendly for everybody, for all the families that's into racing. They can come and enjoy our events. It's definitely for everybody to enjoy, and the farmers open up their lands for us to come race on their lands, and here by 4-4 we have a sighting lap that they go on to make sure
what they see and what to make sure they can see they are safe out there. So, how many times a year does this event appear? We have 6 rounds throughout the year, and then after the 6 rounds, we also have a prize giving year-end function. So it's basically like a full race or something. Yeah, in that it's almost line. it's basically almost like a full race. Yeah. So more or less, like you said, it's for juniors and seniors. Yeah, it's for juniors and seniors. The juniors, obviously, they race in the morning. After the juniors, the seniors start to line up, and then the seniors go out to race. So from 12 o'clock, it's the seniors that's. Yeah, from 12 o'clock is the seniors. So there's actually no big rules or specific rules that the riders need to follow. No, everybody can enter for the 4x4s. No license required. Yeah, everybody is more than welcome to race. So, and gear-wise, I heard some people say you have to wear full gear. Yeah, so definitely you have to wear full gear. It's your choice, but definitely we would recommend wearing full gear Preferably, yes. For their own safety. Okay, so and another question that I heard some people ask is, how long is the track? So we're trying to push the juniors for 15 kilometers, but we can't get to that with the farms. It's sometimes impossible. Yeah. And then the senior tracks, we're trying to push it to 30 k's, but also it doesn't allow us. But today the junior track is 9.1 kilos, and the senior track I will know just right after sighting lap. But I'm definitely sure it's between 20 and 25 k's. And I saw there was a lot of these oaks that were driving with bivvies. Is it especially with the juniors? What's their job? So the guys riding with the reflector vests, they are the marshals for the 4x4. So you have people that's riding in the background, coming slow, help you when you get stuck, help you if you fall and you have to come to the medics and stuff. We have medics, we have toilets here, we have food vendors. So yeah, the marshals is out there to help the juniors and also the seniors. Okay, so it's very family friendly. Yeah, I would recommend you guys to come and enjoy it. I mean, it looks a lot fun. Unfortunately, I can't join today. I would love to join, but it was a bit short notice. But yeah, I think we will have a clean and lekker day. Yeah, you must enjoy it here. Thank you. Dag so, hoe gaan dit? Ja, goed, ja, aangenaam. Aangename kennis. Van de Wet en Bikes. Okay, so ons is nou hierso vandag. Dis 'n baie groot enduro baan. Ons wil 'n bietjie by meneer hoor. Ek sien meneer is bietjie deur gevoel. Bietjie by meneer hoor wat is meneer se ondervinding van hierdie min of meer? Wel enduro, ek is al seker amper 6 jaar in die enduro. Ek het nie gegaan vir die outlap nie. Ek sal liewer maar ry wat voor my is. Soos wat ons al die ander races doen. Ja. Maar ja, ek sien uit. Ek sien met die klein bikes en juniors wat deurgekom het, dat is verskriklik nat. So dit mag tog 'n bietjie baie glad wees daar buite. Ek sal nie sê hierdie is regtig baie tech enduro nie, dis maar 'n bietjie meer spoedreis vir ons. So ons sal maar sien wat vir ons wag. Ja, nee, ek hoor hulle sê dat dit is heavy nat. Nou, ons een ou wat vandag hier is, hy het 'n lekker agtertyre op. Maar hulle sê dit is nog 'n bietjie rof. 450 is regtig die opsie om te gaan nie. Nee, dis heeltemal te veel krag. Heeltemal te veel krag. Om eerlik mee te wees, ek gaan nie regtig dink tyre gaan juis veel van 'n verskil maak nie, want dit is nie nat klip nie, dis nat modder. Ja. En hang af hoe diep die modder is. Dit is ook 'n ding wat gaan tel. So ek dink is maar net momentum. Momentum is wat jou gaan deurtrek vandag. So ja. Gelukkig ons het die KTM 250 hierso. So hy gaan maar wissel as hy wil tussen die 450 en die 250. En dan ja, ek moet net vir ons 'n bietjie vertel van die fiets. Ja, wel hierdie is 'n KTM 250 EXCF, so 22 model. Ek om eerlik mee te wees, hierdie was die eerste een wat in Londen gekom het in 21.
So net so na COVID gewees, ja. En dis wat ek ry. Full enduro spec, so ek ry hom met die vinnige races en dan as ons die groot enduro events gaan doen, MP en Roof en so voort, ry ek hom ook. En dis my go-to bike. Dis wat ek like, dis wat ek geniet. En ja, en dan die sponsor, ons ry vir KTM Roost. Ons ry vir Suspension Studios wat al ons suspensie doen en dan hierdie is my company SVR Innovations wat ons ook sponsor, ja. Ja, dit is regtig, dit is eintlik amazing om te sien hoe die sport groei, veral in ons land. Jy sien dit nie eintlik nie, veral daar by ons. Ja, ons het baie off-roads daar by ons, maar jy sien nie regtig mense wat kom om te sê oor ek kom koop 'n bike om te gaan jaag nie. Ja. Maar merendeel, ek koop 'n bike, gaan hom ry, dan gaan hy staan. Nie dat ek sê dis 'n issue nie, maar dis min dat jy sien mense kom en koop bikes om eintlik te gebruik vir wat hy gebou is. Ja, kyk, die sport is besig om te groei, wat 'n fantastiese ding is. Dis net jammer vir ons wat nou 'n bietjie ouer is, wat ons nou net laat begin, maar dit is goed vir die jonges om so vroeg te begin. My laaitie het begin toe hy 6 was. En hy ry nou sover elke jaar saam met ons deur al die events. Maar ja, die sport is besig om te groei. Dis 'n goeie aanwins vir baie van ons vriende wat weet die bike besighede het en so voorts. En is iets wat vir ons ook net bietjie kan ons hare losmaak, verstaan. Ja, 'n bietjie ontspan na 'n lang en geniet, ja, en weet almal van ons het maar 'n competitive side in ons. En hierdie is 'n goeie plek om dit te kom uitbeeld en om uitoefen. Ja, 'n bietjie te kyk wat is die kompetisie, jouself bietjie te druk. Ja. Kyk wat kan jy self uithaal. 100%. Ja, dit is eintlik amazing om dit te sien. Kyk, ek sal graag vandag wou gery het. Ons het net 'n bietjie kort kennisgewing gekry. Maar om dit te beleef, dit is, ek gaan eerlik wees, die eerste keer dat ek by so iets is. En vir my is dit 'n hele anderste gevoel. By so 'n event is. Ja, dis die eerste keer wat ek my hele lewe lank in nee, dan moet jy jouself kennis maak met meeste van die ander events. Daar kom sy bike nou aan. Dan moet jy jouself kennis maak met meeste van die ander events wat daar is. 424 is maar net besig om sy voete te vang. Ons doen dit net vir seat time, want daar's groter events waar ons meer in fokus en gaan vir championships. So hierdie is net meer seat time vir ons. Maar ja, daar's baie ander events wat vorentoe opkom, so hopelik sien ons hulle daar. Ja nee, ons sal definitief, as alles mooi loop en goed, dan gaan ons dit bietjie meer doen. Dit klink vir my so. Maar ja, nee, dit is regtig. Dit is iets in sy eie afdeling. Dis nie, ek weet nie, dis moeilik om te verduidelik. Want jy sien elke bike is anders, en een bike is dieselfde. En elke bike loop anders en lyk anders. Ja, alles gaan maar oor preference en setup. Jy weet, elke ou het maar brand preference, KTM, Husqvarna, Gas, Yamaha, Kawasaki, you name it. En dan setup natuurlik is van die ouens hou daarvan om met 'n harde suspensie te ry, van die ouens hou daarvan om met 'n sagte suspensie te ry. Jy weet, wat is die rebound op die goeters? Hou hulle van 'n vinnige rebound, 'n slow rebound, so dat alles hang maar af van preference en setup. So nie een ou se bike hier so is dieselfde. Nee, ek sien ook hier's regtig baie KTM en Huskies. Ja, dis maar die groter brand. Ja. Ek sien hier en daar, sien ek YZ, Honda. As my snaaks nog een Suzuki gesien. Daai brands, die Japaneese, die Kawasaki's, Yamaha, Suzuki's en so voort is baie meer gefokus op motocross. En dan jou KTM, jou Huskies en jou Gas's en so is baie meer gefokus op cross country en enduro. Nie dat hulle nie goed doen in motocross nie, maar ja, dit is maar net die difference tussen die twee brands, ja. Hulle is maar net meer gefokus op enduro. Nou sal meneer sê dat tussen jou KTM's en jou Gas en wat sê een is min of meer soos vir 'n beginner, wat sal die beste opsie wees? Tussen die brand of die CC? Die brand en die CC. Eerlik moet te wees, Husky, KTM, Gas, presies dieselfde. Daar's nie 'n verskil tussen die bike behalwe die plastics in die naam nie. Ja.
die meganiese kant van die fiets is almal presies dieselfde. So die motor is dieselfde, Motor, wiring is dieselfde. al die goeders kom uit dieselfde fabriek uit. So om te dis wat dit is, maar my eerlike opinie, ek het self vir daai een geval toe ek net begin ry het, almal gaan altyd vir die 450. As jy begin wil ry want dit is 'n groot sterk bike, dis die grootste fout wat jy kan maak. Jy gaan lelik tweede kom, begin onder. So ek sê hierdie is 'n 250 en ek het nog nooit gevoel dat hy nie genoeg krag het nie. En ek het nog nooit gevoel dat hy nie vinnig genoeg is nie. So vir my eerlikwaar 250 is my size. Dis waarvoor ek gaan en dis waar ek sal bly. Kyk, een ding wat ek weet, veral hierdie is 'n 250 gaan altyd meer dominant wees. Want 'n 450 sy bottom end is baie sterk. Hy het krag vir sy bottom end, maar sy top end en goed, dit is baie vinnig. So hy gee te veel torque. So byvoorbeeld vir die GXCC's waar jy lang stryd het, is die 450 die beter roete want jy het baie meer top end. Maar vir al hierdie goed wat jy baie meer nimble moet wees, het jy 'n ligter bike nodig. Dit beteken jy het 'n kleiner cc nodig. En dis waar ek aanbeveel 250 vir my hierso en 'n 300 two-stroke is die bike om mee te gaan. Ek sal self sê, selfs jou RM 250's, jou two-strokes. Dit is so, maar onthou RM is nou weer Suzuki en Suzuki is baie gefokus op motocross. So jou gear ratios is nie dieselfde nie. Hy is eintlik korter. Hy het kort ratte. Waar hierdie 250's wat gespek is vir enduro het lang ratte. En hulle het baie meer torque in hulle eerste en hulle tweede rat waar die RM nie dit gaan hê nie. Ja, hy bou krag. Hy hardloop te vinnig uit. So ja. Ja, dit is nogal goed om te weet, want ons het al mense gekry wat gevra het dat ons nie regtig vir hulle die antwoord kan gee nie. En om dit te hoor uit iemand uit wat weet van. Weereens dis net weer setup. Dis setup wat dit is. So Kawasaki het nou 'n KX 250X uitgebring. Hy het al die enduro setup vir suspension, maar hy het vir hom 'n klein petrol tank gelos en hy het dieselfde gear setup, sy gear ratio. Ja. So hy werk goed vir cross country, maar vir enduro werk hy nou weer glad. Ja. So hulle is besig om daar te kom, maar hulle het nie die tegnologie en die know-how wat KTM het, want KTM fokus nou al op dit vir jare en jare. Ja, hulle is bietjie meer gefokus op die cross country en enduro. Ja. Ja, ek waardeer dat meneer vir ons bietjie daai inligting gee. Nee, presies. Dit is iets wat ons bietjie meer vir die mense nou kan sê, dit is wat hulle wil hoor. Maar ja, ek waardeer dit meneer van. Baie dankie. Okay, so ons is nou hierso met Kobus Jonk. Janko van de Wet & Bikes. Graag 'n bietjie hoor van meneer se kant af. Wat is meneer se ondervinding in die sport? Kyk, is 'n baie eerlike sport. Dit gaan maar oor wat jy insit, dis wat jy gaan uitkry die dag. Jy moet maar tyd saddle time spandeer. Fiksheid moet jy werk, jou nutrition moet reg wees. En dan het ons nou mos maar 'n klomp verskillende klasse. Jou OR1 is jou groter fietsse, OR2 is die 350's, OR3 is dan nou die 250's en dan jy seniors, masters en dan begin hulle met die beginners ook. So hulle probeer vir almal akkommodeer. Ja. Die beginners, die ouens wat bietjie meer ervare is. En hierdie is 'n verskriklike goeie series om jou oefening en fiksheid en soos ek gesê het, saddle time in te kry. So Ek het 'n bietjie interessante vraag. As 'n mens soos kom ons sê nou maar jy wil nou begin, sal jy kan groot gaan met dit. in Suid-Afrika wil jy met ander woorde soos 'n beroep maak. Ja. Nee, ek dink ons is te min bikers wat die sport regtig ondersteun. As jy gaan kyk na Amerika, is daar 10 miljoen bikers. Ja, nee, so, baie. dis hoekom daar geld bykom. As ons gaan kyk na die verskillende dissiplines, motocross, hard enduro en dan die cross country wat ons ry. Ja. Begin meer ouens oorbeweeg na die hard enduro's toe, want dit is meer spectator friendly. So mense kan op die baan op die roete gaan staan. Hier raak dit al hoe moeiliker want ons is in die bos in en die mense wat jou ondersteun sien jou 45 minute en dan is dit vir 10-15 sekondes deur die pits en dan is jy weer weg. So ons sal graag as mens die sport wil
wil promote en ambassadeurs wees, gaan ons meer van die jonger oudjies moet inkry. So, Ja. ons doen altyd maar 'n beroep om die jonger mannetjies ook te begin te kyk. Men kom ry die goede, kom wees deel. Ja. En ja, dis 'n diersport, maar ek sê nog steeds is goedkoper as rehab. So as jy jou kinders uit die moeilikheid uithou, is dit mos nou nie so bad nie. Kyk, ek weet daar's van die ouers wat sal sê, hulle sal hulle kinders liewer op tegnologie sit voordat hulle op 'n bike sit, maar ek weet daar's van ons wat nou weer andersom dink. Kyk, mens, alles in die lewe gaan oor balans. So ons werk, ons kom ry Saterdag. Maandag moet jy weer by die werk wees. So jy moet maar 'n balans hê. So dit hang af hoe jy jou kind wil grootmaak. As jy hom voor 'n televisie wil grootmaak en hy het niks met die buitelewe te doen en iets wat bietjie adrenalien jaag nie. Ja. Ek weet nie, ek dink dit het maar 'n invloed later in jou lewe ook oor hoe om spanning en stres en al hierdie goede te kan hanteer. Dink ek die beserings. Die beserings is nogal op 'n maandagooggend. Ja, Stywe lyf. dit is nou maar so, maar ek sê maar so fikser jy is, hoe minder is jou kans om seer kry. So jy moet maar in elk geval ry maar altyd binne jou perke. Moenie stupid goed wees nie. Wag vir jou kans om verby te gaan. Moet raai slim wees. Ja, ry met jou kop nie jou hart nie. So En dan 'n bietjie by meneer hoor, meneer se setup. Die bike en min of meer om net 'n bietjie beskryf. kyk, hierdie is 'n 2025 KTM 500. 4-slag masjien. Ek dink die belangrikste ding, die heel eerste goed wat jy begin doen op 'n motorfiets as jy hom koop, is om jou suspension en setup reg te kry. Ja. Want baie ouens klim op en begin net ry. En jy's dalk te swaar of dalk te lig en dan werk die suspension jy begin headshake kry. Jy sukkel, jy leer swak gewoontes aan in plaas van om te staan en vloeiend te wees. Begin jy nikkerig ry en jy beklei die fiets die hele tyd. So dis vir my die belangrikste en dan obviously jou Gear, ja. gear, jou riding gear. Kry vir jou ordentlike bootse, pas jou knie op. Dis verpligtend om deesdae met 'n chest protector te kry en altyd wat jou kop vir jou werk. Kry 'n ordentlike helmet. Ja, ek het al gesien ouens ry en goed en dan niks nou maar dan steek hy stok reg deur sy voet. Ja. Al daai dinge wat jy dalk maar Dit is 'n duur enkele uitgawe as mens begin, maar kry jouself reg. Spaar, kry die regte goede in en dan 'n laaste ding, wil ek dit meer hoor. Soos kom ons sê nou maar as die juniors nou. Ek hoor van hulle ry saam met meneer hulle in die groter klasse en goed. Hoe is dit dan met as die juniors? Kyk, as jy die jonger klein mannetjies vang, dan gaan jy obviously gaan jy maar 'n bietjie afslek en seker maak dat jy veilig by hom verbygaan. Ja. Maar ons wil graag die sport groei, so jy moet maar altyd 'n ambassadeur wees. Wees versigtig in die pits, moenie in die pits jaag nie. Wees konsidererend teenoor die ander mense. Ja. So daar is plekke wat jy regtig nie kan verbygaan nie. Daar word nie jy wil 'n ou nou daar die baan uitdruk nie. So Ja. so in ons probeer maar altyd 'n voorbeeld wees. Ja, want veral die klein juniors, ek meen, kan nie verwag jy met so 'n klein seentjie eie pad uitdruk net om by te kom nie. Nee, so mens moet maar bedagsaam wees. Hulle kan ook net so vanaf gaan. Ja. Ek meen, 'n 85 van 'n 85 kan gaan, maar gaan hulle ry SX minis, 50 cc's. Ja. Gelukkig het hulle Klas gehad. ja, hulle reis in die oggend. Hulle is gelukkig nie daar nie, maar daar is van die senior en junior 85s wat saam met ons ry en jy moet nie by daai mannetjie verby kyk nie. Hulle ry regtig goed. Nee, ek het gesien, hier's van hulle wat hulle wys nogals wat hulle van gemaak is. Ja. Ek sien ook baie ou fietsse. Kyk, dit gaan ons maar oor wat jou begroting toelaat. So as jy 'n nuwe fiets kan bekostig, ons het almal daarmee begin. Toe ek begin ry het ek met 'n ou XR 400 gery. Maar dis wat die begroting daai tyd toegelaat het. So ergens begin ons maar. So ons wil graag hê dat die mense moet deel vorm van hierdie van enige van die byeenkomste. Ja. Ons wil graag hê die vorm moet weer groei dat ons 200-300 inskrywings op 'n dag is. Ja. Met soveel inskrywings word daar geld losgemaak wat mense terug kan ploeg in die sport in. So dit is belangrik. Ek wil graag 'n beroep doen op die mense om meer hierdie byeenkomste ook te kom ondersteun. Ja, kyk, ek dink jou enigste uitgawes is as jou bike breek, soos jou parte, petrol, olie. Dis maar jou duurste uitgawes en dan jou ketting, sprocket, tyres. Kyk, maar alles gaan ons maar oor instandhouding. As jy gereeld diens, dan gaan jou masjien jou langer hou. Ja. As jou kettinge begin klaarmaak, was die goed ten minste ordentlik, maak dit skoon, loop die goed. Was al hierdie oortollige modder en goed uit. En kyk hoe lyk die fietsse wat nou inkom na die cycling lab. So dat jy weet hoe lyk ons aan die einde van die dag. Ja. En kom nie los
was vir maandag nie, jy moet hom maar vanmiddag gaan was het. Jy die modder moet afspuit terwyl dit jy's amper dog ook aan ons oil cap is reg. Ja. So dit gaan maar 'n challenge wees om alles weer reg en skoon en netjies te kry. Nee, ek het ook gesien van die klein bikes dat hulle lyk bietjie rof hoor. Ja. Selfs die man se bike. Men hy was net net skoon. Ja, soos 'n nuwe een gelyk het. Ja, nee, nou lyk dit soos 'n gebruikte een. Wel, as hy nie vuil is nie dan waarvoor is die punt om gekoop het. Ja, ons noem dit 'n gebruik, ja. plastic fiets, so ons moet dit nou maar Ja. geniet en gebruik. Ons reg meneer, waardeer meneer Sê se vir jou dankie. inligting en goed. Dan sien ons meneer Ja. Hoopelik as jy plat baie dan. Take it all! You got it! You did! Wait, can we get it confirmed there? Can we get it confirmed? No, another lap, you get first. Have a last bit, yeah. Yay! Boy! Lay down, man. Rather you than me, eh? Maar weet julle wat, hè? As jy by KTM was, dan is dit goed. Yes. Please, I need a cigarette right now. Lawrence from Tire Mart Pretoria North. Kry jou gat hier. Ek het 10 laps gery, my bene wil nie werk. Hulle het dol op tye. Maandag 60 op, never been raced. Dis like baie dankie. Ek waardeer jou opreg. Dankie almal en ek wil net ook vir een van ons ander groot sponsors, Armand Leroux van Proline Science and Projects. Ons jou nou. Is almal dieselfde. Hierdie is 'n ou wat nie geld uit die reisies uitmaak nie. Geld wat hy maak sit hy terug in. So ek dink ook 'n lekker handeklap vir hom. Hallo, as ek daar sit, staan ek. He's one of our newer sponsors. Baie dankie my pel. Ek waardeer jou.